Goeienaand julle. Vanaand se boodskap kom uit 2 Kronieke 32 vers 25. Wat lees as volg. Hiskia het egter nie dankbaarheid betoon vir die weldade nie. Hy het ingenome geword met homself. En dit het die troon van die Here oor hom en oor Juda en oor Jerusalem gebring. Vandag wil ons Hemelse Vader hê dat ons vir hom moet dankie sê. Dankie vir alles wat hy vir ons doen. Dankie vir die mense wat hy om ons geplant het, hoe hy ons seën deur hulle. En hy wil hê ons moet vir hulle ook dankie sê. Dankie vir hoe hulle ons lewens verryk. Die liedjie wat in my kop is, is Give him praise, give him praise. Give him praise in the highest. As ek reg is, is dit 'n Brandon Blakely. So ons Vader wil vandag hoor. Hy wil hoor hoe jy dankbaar is vir alles wat hy vir jou doen. Want soos ons hierso sien, was nie net Hiskia gestraf nie, maar die mense om hom ook. So ons ongehoorsaamheid veroorsaak dat die mense om hom saam met ons deur 'n storm gaan. So vanaand, Abba Vader, sê ons vir u baie dankie. Baie dankie, Here, vir al ons seën. Dankie vir al ons beskerming. Dankie vir al ons geliefdes, Here. Dankie vir elkeen om ons wat u gebruik om ons lewens te verryk. Dankie, Abba Vader, vir ons gesondheid. Dankie dat daar spys en drank is elke dag op ons tafel. Dankie vir ons skoon klere, Here, vir lopende water, vir elektrisiteit. Dankie, Here. Ons kan nie vir u genoeg dankie sê, Here, as ons alles moet opnoem, was daar nie genoeg tyd nie, Here. So ons sê vir u baie dankie, Here, en ons bid in Jesus se naam, Here, dat ons nooit ondankbare harte sal hê nie, Here. Dat ons nooit u seën sal miskyk nie. En dat ons harte altyd sal oorloop van dankbaarheid. Ons dankie, Abba Vader, ons het u baie lief. Ons bid dit alleenlik in ons groot koning se naam, in Jesus se naam. Amen.